Kom ons bid saam. Hemelse Vader, genadige God, die oe van die ganse skepping smag en sterk verlangen naar u. Al die wezens wat u geskapen het, wacht. Hulle wacht dat u hulle sal kos gee, dat u hulle sal spysig. Die dieren daar buiten in die veld, die bomen, die gras, alles wat u gemaakt het, is een afwachting op u genade. Dat u die wolken oor die see sal laat haal deur die wind in, dat u reën sal bring oor hierdie dorre aarde. Maar ook ons wat hier bij mekaar gekom het, ons wacht ook op u, en ons wacht op die spijze wat tot in die eeuwige lewe duur, die brood van die lewe, die levende water. U ken u kinders, Hemelse Vader, en oorals waar hulle op hierdie aarde vandag bij mekaar gekom het in gees en waarheid. Ja, ons bely, daar is ook heigelaars onder ons. Maar u ken diegene wat met een onverdeelde hart hulle oë op u gerig hou, wachtend op die genade wat net kan kom deur die verkondiging van die woord. Ons bid dat u kinders wat so wachtend hulle hande na u uitsteek, hulle oë op u gerig hou, dat u hulle krachtig sal bystaan, dat u hulle sal voed, dat u hulle sal gee wat hulle nodig het. Want daar is groot hongerte, een groot dors in die wereld vandag, wat net deur u gevoed kan word, en wat net deur u Heilige Gees gevoed kan word. Ons bid dat u met die prediker sal wees, dat hulle die woord sal bring in gees en in waarheid. En ons bid, Hemelse Vader, dat daar waar die harte van die kinders nog hard is en onbesnede is, daar waar daar een harde kors oor lê, dat u dit sal verbreek en dat ons dit sal hoor, hierdie woord wat teen ons natuurlijke mens ingaan. En ons bid dat ons genesing sal lê en vrede en gevoed sal word. Nadige God en Hemelse Vader, en dan bid ons vir vergifnis van die sonde wat ons elke dag nog soveel las gee. Die sonde van gebedloosheid, die sonde van argeloosheid, die sonde van die minachting van die genade van onze Here Jesus Christus. Die feit dat ons so traag is om gehoorzaam te wees aan die woord, om te groei in heiligmaking, om ons levens te veranderen, en ons gedagtes te veranderen, om ons woorde te veranderen, om ons ingesteldheid te veranderen. Ons bely dat ons dikwijls hier bij mekaar kom op een zondagochtend, en dan het ons die wereld met ons hier binnen in saamgebring, dan is ons gedagtes daar. Ons bid vir die vergifnis van ons sonde. En ons bid het in die naam van onze Here Jesus Christus. Hy wat ons eerste lief gehad het. En vir wie ons ook nou lief het. Amen. Ons skriflesing kom eerstens uit die Nieuwe Testament uit die Evangelie volgens Matteus. En ons lees daar uit Matteus 2 die geschiedenis van die kindermoord net na die geboorte van die Here Jesus Christus, toe die wijze mannen bij koning Herodes gekom het en hulle toe nou nie aan hom vertel het van die kindjie wat gebore is nie. Maar Herodes het vermoed dat daar een kindjie gebore is. Lees ons in Matteus 2 vanaf die 13e vers, hoe Herodes toe opgetree het.
Na ons dit gelees het, wil ik ook vir jou net so enkele verse lees uit die profetie van Jeremia. Matteus 2 vers 13, en toe hulle, dis nou die wijze mannen teruggegaan het, verskyn daar een engel van die Here in een droom aan Jozef en sê, staan op, neem die kindje en zijn moeder en vlug naar Egypte en bly daar totdat ek jou sê, want Herodes gaan die kindje soek om hom dood te maak. Hy het toe opgestaan, die kindje en zijn moeder in die nacht geneem en naar Egypte vertrek. En hij was daar tot die dood van Herodes, zodat die woord vervul sou word wat die Here gespreek het deur die profeet, uit Egypte het ek my seun geroep. Toe Herodes sien dat hij deur die wijze mannen mislei was, het hij baie woedend geword en gestuur en in Bethlehem en in al die omstreken daarvan, al die seentjies van 2 jaar en daaronder laat ombring, ooreenkomstig die tijd wat hij van die wijze mannen uitgevraat. Toe is vervul wat deur Jeremia die profeet gesprek is, toe hy gesê het, een stem is in Rama gehoor, rouklaag en geween en groot gekerm. Rachel beween haar kinders en wil nie vertroos word nie, omdat hulle daar nie meer is nie. Hierdie profesie kom uit Jeremia 31, ek blaai daarin. Jeremia het dit geprofeteer toe die volk in ballingskap sou gaan en hulle was daar by Rama by mekaar en Jeremia sien in sy gedagtes hoe Rachel uit haar graf uit opstaan en hoe sy ween oor haar nageslag wat in so'n toestand nou is. Vers 15 van Jeremia 31. So sê die Here, een stem word gehoor in Rama, geklaag, bitter geween. Rachel ween oor haar kinders, sy weier om getroos te word oor haar kinders, omdat hulle daar nie is nie. So sê die Here, bedwing jou stem van geween en jou oë van trane, want daar is loon vir jou arbeid, spreek die Here. En hulle sal uit die land van die vijand terugkom. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Ons tekstvers vir die prediking vandag is Jeremia 31 vers 16. So sê die Here, bedwing jou stem van geween en jou oë van trane. Ja geliefdes, partykeer is die droefheid te groot. Soms is die verlies te groot, die nacht te donker en die kruis te zwaar. Dan is ons ontroosbaar. Dan verdrink al ons woorden in een dal van tranen. Die dichter Tosius het dit met die dood van zijn kind ervaar, 2 kinders, om die waarheid te sê. Daar was een godsbesluit dat 2 van zijn kinders zou sterf. En toen schrijf hij: boe al die donker bome, Heer, groei daar voor mij een enkele reuse boom uit. Dis die waggebiekie bos. Dis die waggebiekie bos van die besluit. Van ver af lijkt die bos so skoon, so groen, so blink, maar hoe verward wanneer ik dieper kyk en dink, dieper kyk en dink as wat de son daar pas, en ik steek dan mijn handen uit, en ik steek mijn handen uit naar u besluit, dan grijp ik in die doorings vast. Dan is ons ontroosbaar. Dan het ons nie woorde nie, dan staan selfs die meest ervare dominee dikwels woordeloos. Nie dat God ooit woordeloos is nie. Die God wat ons dien is een sprekende God en hy het homself nog nooit onbetuig gelaat nie. Dit is dalk dan net so dat ons dan nie sy stem wil hoor nie.
En daarom kom hy vandag met een vermaning naar ons toe, een vermaning in die woorden van die profeet Jeremia: bedwing jou stem van geween, bedwing jou oog van trane. En die vrouwen van Bethlehem het rede tot trane gehad. Hulle was aan die skerpkant van Herodes se wreedheid. Soos Herodes se soldaten van huis tot huis gegaan het, en hulle swaarde in baba bloed gewas het, so die rouklaag en die geween en die gekerm gegroei en gegroei, oor die velde en die rande van Efrate weer klink, totdat het uiteindelijk ver, ver terug in die verlede een weerklank gevind het. Matthias hoor nie net die rousnikke van hierdie moeders nie, hy hoor ook die smartelike kreet van Rachel. Van Rachel daar, ver terug in die voortyd. Ons onthou vir Rachel. Rachel was die aartsvader Jakob se eerste keuse as vrou, maar sy was sy tweede vrou. Sy was die kinderlose Rachel, wat later die aartsmoeder van Israel sou word. Lia was die eerste vrou, wat makkelijk kinders gehad het, en 6 van die kinders was seuns. Lia, wat die tweede plek in Jakob's hart moes inneem, sy is die een wat geseend was met seuns. En toe Rachel sien, so lees ons, toe sy sien dat sy vir Jakob geen kinders baar nie, het Rachel jaloers geword op haar sister. En ons lees ook van haar bo-menslike worstelinge met Lia, totdat Rachel later aan Jakob gesê het, geef vir my kinders, anders sterf ek. En toe sy uiteindelik een kind het, toe sien Rachel dit as 'n oorwinning oor haar sister. En sy het die kind Josef genoem en gesê, mag die Here vir my 'n ander seun daaraan byvoeg. En dan lees ons verder met die geboorte van haar tweede seun, het Rachel het zwaar gehad met die bevalling en sy het gesterwe. Voor haar dood het sy die kind een naam gegee, Ben-Oni. Ben-Oni, seun van my smart. Maar sy vader het hom Benjamin genoem. So het Rachel dan gesterwe, lees ons, en sy is begrawe daar by Rama op die pad na Efrat, dit is Bethlehem. By Rama lê die graf van Rachel, vrou van trane. Sy noem haar tweede seun Ben-Oni, seun van my smart. Hoe tragies, Rachel, die aartsmoeder van Israel, die volk van die belofte, maar in die naam van haar seun Ben-Oni is daar geen geloofsbelydenis nie. Net 'n smartbelydenis. En nou hier in ons skrifgedeelte, hier in Matteus 2, sien die evangelis weer vir Rachel, in die hartseer van die moeders van Bethlehem, sien hy die hartseer van Rachel self. Matteus hoor ook die woorde van die profeet Jeremia, want die profeet Jeremia het ook by Rachel se hartseer aansluiting gevind. Jeremia sien hoe Rachel huil vir die tweede maal in die volkse geskiedenis. En nou verskuif die toneel verder, meer as 1000 jaar na Rachel se dood, na die val van Jerusalem, na die verwoesting van die tempel, toe die volk in ballingskap weggevoer sou word. Toe is daar die patetiese skare Jode by Rama, by Bethlehem, by mekaar gemaak. Dit sou hulle laaste sien van die beloofde land wees. Jeremia sien in sy geestesoog by die geleentheid hoe Rachel uit haar graf uit opstaan, op die hoogte teenoor die menigte neem sy plaas en sy begin weer ontroosbaar te huil. Haar huil weer klink deur alle eeuwe heen, want sy sien hoe haar kinders weggevoer word in ballingskap. 'N stem word gehoor in Rama, geklaag, bitter geween, Rachel ween oor haar kinders, en sy weier om getroos te word oor haar kinders, omdat hulle nie daar is nie. Haar kinders,
Te vergeefs het sy hulle in die lewe gebring. Te vergeefs het sy gelei en gestry. Te vergeefs het sy geboorte geskenk. En nog is dit nie die einde nie. Voor die derde maal wordt Rachelse tranen genoemd. Hierdie keer in die evangelie van Matthäus na die wrede kindermoord. Bij die geleentheid het Rachelse leed eerst vol geword. Toe het Rachelse wanhoop die hoogtepunt bereik. Toe is vervul wat deur Jeremia die profeet geskryf is. Rachelse kinders is niet meer daar nie. Oor die smartrijke, ontroosbare Rachel wordt een symbool vir haar volk. In Genesis het sy te vergeefs op haar sterfbed gebaar. In Jeremia se daad sy te vergeefs kinders in die lewe gebring. Uiteindelijk is alles te vergeefs ook in Herodese tyd. Rachel se smart is verstaanbaar. En elke ouder wat al ooit een kind verloor het, sal begrip hê daarvoor. Terzelfde tijd is Rachel se smart ook sondig. Hoekom? Sy huil oor die kinders, haar kinders. Sy huil ter wille van haar kinders, nie ter wille van God nie. Was haar liefde en haar verlangen naar die kinders dan nie goed en reg nie? Ja, ja, zeker. Want die kracht van hier is een belofte aan Abraham en Isaac en Jacob. Dit lee juist in die kinders sien. God het beloof dat daar kinders sal wees. Maar waarom? Waarom het God beloof dat daar kinders sal wees? Zodat Rachel kan competeer met Lea. Zodat Rachel op haar kinders trots kan wees. Zodat Rachel kan opstaan in haar opgaan en haar kinderse prestaties. Zodat Rachel kan vecht voor haar seense geboorterecht. Soos Jacob se moeder Rebecca gemaakt het. Nee. God het kinders beloof om Christus ontwal. Hy het kinders beloof ter wille van die Christus wat moest komen. Al die geboortes in Jacobse tent moest God dien. Die vleeslike Israel moest voor die geestelike Israel plek maak. Maar bij Rachel gaan dit niet daar oor nie. By Rachel gaan dit oor haar strijd met haar sister, haar worstelinge, haar kinderloosheid. En uiteindelijk gaan dit oor haar vleeslike kinders. So kan dit en so mag dit niet wees nie. Nie kinders ter wille van kinders nie, maar kinders ter wille van Christus. Bij Rachel gaan het net oor haar kinders en daarom huil sy by haar sterfbed. Daarom huil sy in Jeremia se dae en daarom huil sy na die kinderslachting in Herodese tyd en daarom kan sy nie vertroos word nie. En mag ek hierby voeg, geliefdes, ons hoor vandag nog die huilende stem van Rachel. Die deur die hele wêreld geskiedenis tot vandag toe. Ons sien vooral Rachel se bitterheid naar voren kom, nadat sy Christus voor Pilatus moest belei het. Maar toe eerder saam met haar kinders geskreeu het, kruisig om, laat sy bloed op ons en ons kinders kom. En sedertdien kom Christus se bloed op haar en haar kinders. Eerst met die verwoesting van Jeruzalem, 40 jaar later door die Romeine, toe meer as 1 miljoen Jode door die swaard en vlamme omgekom het. Ons hoor Rachel se ontroosbare geween na die vervolgings en die uitwissingskampe van Hitler en Stalin, toe miljoene der miljoene Jode uitgemoor is. Ons hoor die snikke van Rachel in die staat Israel vandag, terwijl hulle daar by die klaagmuur staan en huil, terwijl die selfmoordbomme in die straten van Tel Aviv afgaan. Deur die geskiedenis loop die stroom van Rachelse trane. Vir diegene wat die aardse Israel aanbid en steeds die hemelse koninkryk miskyk. Vir diegene wat die materiële, die stoffelike, die vleeslike, bo die geestelike verkies.
In Openbaring 21 lees ons dat God eendag alle tranen van sy kinderse oë sal afvee. Al sy kinderse tranen, behalwe Rachelse tranen. So lyk dit vir ons, want Rachel, so het ons gelees, wil nie getroos word nie. Rachel wil nie die krane van haar tranen toedraai nie. Maar ook ons, buiten die Jodendom, kan aan Rachel sy siekte lei, wanneer ons kinders terwille van kinders het. Wanneer ons kinders buiten om Christus ontvang en groot maak, wanneer ons nie soldaten in Christus' dienst voortbring nie, maar sporthelde in ons kinders soek, akademische sterre, ekonomische reëse. My kinders, my gesin, my volk, my eer, my erfgenaam, hulle prestaties, hulle talente. Rachel beween haar kinders en sy wil nie vertroos word. Die nakomelinge van Rachel, die moeders van Bethlehem, is troosteloos. En weet die broeders en sisters, en hier lê miskien die meest tragiese van hierdie saak, van die Rachels in Israel, wat weier om getroos te word. Die moeders van Bethlehem's trane sonder einde. Die meest tragiese van hierdie saak lê daarin dat hulle wel troos ontvang het. Al die inwoners van Bethlehem het die troos ontvang. Ons lees in Lukas 2 dat die geboorte van Jesus aan hulle verkondig is, 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sou wees. Dis mos wat die engel vir die herders in die veld buitekant Bethlehem gesê het. Die goeie tyding dat vir hulle gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. En skielik was daar saam in die engele menigte van 'n hemelse leerskare en hulle het God geprys, eer aan God in die hoogste hemele, vrede op aarde en in die mense welba. En die herders het met haas gegaan en hulle het Maria en Josef gevind en die kindjie wat in die krib lê, en toe hulle dit gesien het, het hulle oral die woord bekend gemaak wat aan hulle van die kindjie vertel is. En allemaal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat deur die herders aan hulle vertel is. Die woord is oral oor bekend gemaak. Die moeders van Bethlehem het dit gehoor, die goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sou wees. En nou word die stemme gehoor in Rama, geklaag en bitter geween. Rachel en die ander moeders van Bethlehem ween oor haar kinders en hulle weier om getroos te word. So sê die Here, bedwing jou stem van geween en bedwing jou oë van trane, want jy het jou troos ontvang, 'n goeie tyding van groot blydskap. Bedwing jou stem van geween en bedwing jou oë van trane en aanvaar die troos wat aan jou gebied is. Die vroue van Bethlehem het die blye boodskap gehoor. Hoeveel mal het hulle die blye boodskap ontvang? Die een keer wat ons gelees het, toe die herders dit aan hulle kom verkondig het. En u broeders en susters, hoeveel keer het u al die blye boodskap gehoor? Een keer? Of hoor u dit al 'n leeftyd lank? Ek self verkondig dit nou al 'n klompie jare aan een voor my was daar ander. Is u getroos? Of weier u soos Rachel en die ander ouers van Bethlehem om getroos te word? Om bedroef te wees is nie sonde nie. God verstaan ons hartseer. En daarom word hy ook die vader van alle ontferminge genoem. Daarom noem die evangelie van Lukas vir Jesus die vertroosting van Israel. Daarom word die Heilige Gees self die ander trooster genoem. Maar om God se vertroosting te weier,
Dis om Christus self te ontken. Bedwing jou stem van geween en bedwing jou oor van trane. Aanvaar die troos wat in jou gebied is. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en hemelse Vader, ja, ons sien soveel dinge wat verkeerd is in hierdie wereld en dit loop al hoe vinniger verkeerd. En ons hou ons harte vas vir ons kinders, die kinders wat U aan ons toe vertrou het en ons kleinkinders. Ons ervaar elke dag die onreg, die geweld, die siektes en die plaag, wat dikwels die moderne medische wetenskap sonder antwoorde laat. Maar ons kom vanoggend na U toe en ons bid dat U troos in ons lewens sigbare werklikheid sal word. Nie net daar waar ons fokus is ten opsigte van die kinders wat U aan ons toe vertrou het nie, maar ook daar waar hulle ons dalk mag ontval, daar waar hulle uit U genade uit wegraak, daar waar hulle die prooi word van 'n bose wêreld. Die apostel sê self ons is soos slagskape gereken. Maar in dit alles is ons meer as oorwinnaars in die liefde wat ons in die Here Jesus Christus het. Mag dit ons belydenis wees vandag. Ons vra dit in sy heilige naam. Amen.